Galasiërs 6 verse 7 tot 10. Paulus se laaste pleidooi om weg te draai van die sonde af. Hy sê die harde woorde, hy begin deur te sê, God laat hom nie mislei nie. God is nie iemand om mee te speel nie. Dan sê hy, dit wat jy saai, dit sal jy maai. So saai in die gees, en dan sal jy ontvang van die gees. En dan besonder vers 9. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Wat is die oes wat ons wil insamel? Die oes van die ewige lewe. Dis wat ons elke een begeer en beywer voor. Maar kom ons saai in die gees, in mense se lewens. Kom ons bid vir mense om ons vandag. Kom ons bid dat die Heilige Gees mense sal verander. Kom ons bid vir herlewing. Kom ons offer onsself vir herlewing. Vra dat die Here jou nuut maak. Dat die Here deur sy Gees kom en jou verander, sodat jy by hom kan aansluit in dit wat hy doen, sodat ons in sy oesland kan gaan werk en die oes inbring wat aan hom behoort, die ewige lewe.